Kaliumnitraat word as 'n elektrolyt in die soutbrug van 'n koper-sinksel gebruik. Watter een van die volgende toon die rigting van migrasie van die kalium- en nitraatione in die sel korrek aan? Die korrekte antwoord is D. Hierdie koper-sinksel staan bekend as die Daniell-sel. Ons kyk eerstens na tabel 4a, A af. Ons het twee metale van belang, koper en sink. Met ander woorde, koper heel bo, sink heel onder. Ons wil hê die pyl moet afwys. So ons gaan begin met koperkatione wat gereduseer word tot koper en ons begin met sink wat geoksideer word tot sinkkatione. As jy tabel 4b gebruik of jy doen AIB, B vir boontoe, ons het koper, ons het sink, ons soek 'n pyl wat boontoe wys. Met ander woorde, ons gaan koperkatione reduseer tot kopermetaal en sinkmetaal gaan geoksideer word tot sinkkatione. So, kom ons begin by die anode. Sink word geoksideer, dit vorm sink 2+ katione. Daar's met ander woorde 'n opbou van positiewe katione aan die linkerkant. Ons kort dus negatiewe anione om dit teen te werk en dit is die nitraatione wat vanaf Y na X sal migreer na die kant van die anode. Net so sien ons koperkatione word gereduseer tot koper. Daar is met ander woorde 'n afname in positiewe katione aan die regterkant en gevolglik word die regterkant meer negatief. Ons benodig dus positiewe katione om dit teen te werk en dit is natuurlik die kaliumkatione wat dan vanaf X na Y sal migreer. Positiewe kaliumione beweeg dus na die katode. Met ander woorde, daar waar die koperelektrode is en koperkatione gereduseer word tot koper. En die nitraatione gaan beweeg na die anode, want daar is daar weer 'n opbou van sinkkatione en om dit teen te werk, is dit nodig dat die nitraatanione na die anode beweeg. En dit is D.